leven sal verander. Ek beloof vir jou, jy sal nooit weer dieselfde wees as jy besluit om by die kinderbediening betrokke te raak nie. Die kinders verander regtig jou harte elke liewe dag. As ek sê, mens leer amper meer by die kinders en by die kinderdienst as wat mens daar in die groot diens doen. Die Here praat elke dag op unieke maniere met die kinders en is so lekker om te sien hoe die kinders groei. En as jy kinders het wat by die kinderdienst betrokke is, raak by hulle betrokke so dat jy kan sien hoe jou kinders kan groei en hoe hulle die Here net prys en worship. Dit is ongelooflik. Die feit dat dit so belonend is, dat jy sien hoe kinders se lewens ontwikkel en verander. En dit is pret, dit is lekker om hier te wees. Jy het beweeg rond tussen die kinders. Dit is party daar 'n bietjie moeilik, afhangend van wie jy in jou groepie sit en so aan. Ag, en die maskers dra is maar altyd moeiliker, want jy sukkel partymal om die kinders te hoor. Maar dit is so die moeite werd om te sien hoe die kinders groei. En dat jy bedien word terselfde tyd. So, ek dink ek sal vir iemand regtig aanmoedig deur om te sê, jy kan 'n verskil in die volgende generasie maak, deur om net hier te wees. Hulle moet 'n kans vat en hulle gaan baie geskok wees met wat daar gebeur en is net goed en opwindend. En as hulle van kinders hou, sal ek dit sterk aanbeveel. En ek sê altyd vir almal, ek wens ek het vroeër by die kinderbediening begin, want soos ek sê, kinders is my passie en dit is vir my net ongelooflik lekker en dit niks om te verloor nie. As jy daaroor wonder en die Here jou klag geroep en gesê, kom, niks hoef jou te keer, jy hoef nie 'n super intelligent graad of iets te hê nie. Die Here het nog nooit net goed gewelekoopte en well-qualified mense geroep nie. Niks moet jou keer nie. Daar is niks wat jy vooraf moet weet om in 'n kinderbediening te wees nie. Dit is, hier is ek, Here, gebruik my en die Here vat dit vandaan. As die Here jou roep, is jy klag gekwalified. Hy gebruik elkeen vir wat hy is of sy is. Ek dink die belangrikste is kom. Die Here het jou klag geroep. Maak 'n plan en wees bereid.